Kom in. Kom in. Kom, julle is daar. Spyt, vat blaaie. As jy nie gister hier was nie, vat vir jou, dit is 3 bladsye. Was julle hierso gister? Okay, so ons het gister gepraat oor vierkantsvoltooiing. Vierkantsvoltooiing is 'n manier om te faktoriseer. En ons het gesê daar is sekere kwadratiese 3 terme wat jy nie kan faktoriseer met gewone hakkie faktorisering nie. So ons gaan die vierkant leer om te voltooi, so dis letterlik, as jy hom visueel sien, is dit 'n vierkant en ons kyk wat kort ons om daarin te sit. Die wat nie was nie, kan na die video gaan kyk en net dit saam met ons doen op jou eie blaai. Nadat ons al hierdie goeters gedoen het ons gaan kyk na 'n paar volkome vierkante. En toe het ons gekyk of kan ons een of ander verwantskap of verhouding tussen die B-waarde en die C-waarde kry. En toe was daar kinders wat gesê het, hulle sien as jy hierdie 18 vat en jy halveer hom, dan is dit 9 en 9 kwadraat gee vir jou daai antwoord. Dames en here leerders, net die volgende asseblief. Kan die volgende 3 leerders asseblief aanmeld by die kantoor? Lianay Henry, Jean-Luc Bougie en Nina Marie. Lianay Henry, Jean-Luc Bougie en Nina Marie. Dankie. Kijk, die helfte van 12 is 6, 6 kwadraat is 36. En so kan jy na elkeen gaan kyk. Hulle vat elke keer die helfte van die middelste een, kwadreer hom en kry jy die laaste een. Dit is die eienskap wat hom 'n volkome vierkant maak. OK. Toe het ons gesê, wat is die verhouding dan tussen B en C? En dis baie belangrik, daai is dan die B-waarde, né? Daai is die C-waarde. Dis B gedeel deur 2 gekwadreer, gee vir jou C. So toe moet ons hierheen invul, wat moet daai waarde wees? Dit gaan 24 gedeel deur 2 is 12, 12 gekwadreer is 144, dis hoe ons geweet het dis hy. En dan het ons gekyk na die vierkante, so dit is x plus 12. Kom in. Sorry, ek net gaan Okay. Okay. Right. Toe het ons dalk 4 gedoen. Toe het ek gewys waar ons vierkantsvoltooiing gebruik om 'n onbekende x op te los. So dit was ons 3 terms, soos dat hy daar so staan, x kwadraat plus 8x minus 6 gelyk aan 3. Stap 1 is, kry die vergelyking in standaardvorm, so alles moet een kant toe gaan. Dan het ons gesê, daar het 'n getal gekort, want ons sien daai is nie 'n volkome vierkant nie, want die spesiale getalletjie wat ek sal moet plus of minus, sou moes 16 gewees het, nee, maar ons moet hom plus. So ons maak hom 'n volkome vierkant deur om 'n 16 daarin te sit, maar dan moet ons daai 16 ook gaan minus, want anders het ons die vergelyking verander. So daai 3 is 'n volkome vierkant, ons faktoriseer hom na x plus 4 toe in hakkies kwadraat. En aan die ander kant, minus 9 minus 16 is minus 25, maar ons vat hom oor aan daai kant, dan word hy plus 25. Dan vat ons die vierkantswortel aan albei kante, onthou as jy die vierkantswortel daar vat, dan kry jy 2 antwoorde, plus en 'n minus 5. En dan vat jy net die 4 oor, en jy gaan trek hom af aan daai kant, en dan werk jy vir x uit. Nou hierdie spesifieke een was nog steeds 'n 3 term wat jy normaal kon gefaktoriseer het. Ek het gister gesê, ons gaan hom net gebruik om die vierkantsvoltooiing te oefen. So ons gaan nie dadelik die wat irrasionale getalle as 'n antwoord gee mee inspring nie. Right, so dit was wat ons toe nou hier gehad het, en toe het ons 4.1 gedoen, en 4.2 en 4.3, en toe het julle huiswerk gehad, bladsy 22, oefening 1A tot D. Nou ek dink daar, kom ons doen gou eers daai A tot D, merk ek saam met julle, dan die wat nou nie was nie, gaan dalk 'n bietjie opvang, net om na dit te kyk. En die aktiwiteit, die oefening in die handboek, was net 'n uitdrukking. Dit is x kwadraat minus 4x, en toe het ek vir julle gevra, gaan stel hom gelyk aan 0, laat ons hom oplos. Right, so, daar is nie 3 terme in die ding nie. Ek dink julle almal kan sien dit is nie 'n volkome vierkant nie.
OK, so ons vra onsself af, wat is die getal wat daarso moet wees, sodat dit 'n volkomme vierkant is? En die getal wat daar gaan moet wees, is 4 gedeel deur 2, dis 2, gekwadreer is 4. So wat daar actually moet staan, is plus 4. Maar wat ek nou doen, is ek verander aan hierdie ding. Want daar was nie 'n plus 4 nie, daarom gaan ek ook sê minus 4. Want om te plus met 4 en te minus met 4 het ons nou geen effek op die ou einde nie. So sien jy, daai gedeelte is die gedeelte wat ek bygesit het. Maar ek gebruik hierdie eerste 3 terme as my volkomme vierkant. En as dit 'n volkomme vierkant is en ek wil hom in 'n hakie skryf, dan is dit daai een se vierkantswortel, daai een is 'n teken, daai een is 'n vierkantswortel, sluit die hakie, kwadraat. Nou wat gebeur dan met daai verlore minus 4 wat ek nog nie gebruik het nie? Ek vat hom na die ander kant toe, hy is gelyk aan 4. Almal by wat het met daag gebeur het, Juber. Juffrou, daar waar juffrou x tot die mag 2 minus 4x en onder dit het juffrou moes die vierkantswortel gevat, waar is die x wat daai 2 moes? Daai kwadraat. Nee juffrou, daai 4x het juffrou moes nou afgevat. Kyk, as jy hierdie hakie gaan kwadreer, x minus 2 maal met x minus 2, nee? Dan gaan dit wees x maal x is x kwadraat, x maal min 2 is min 2x min 2x plus 4. En dan as jy daai sommetjie doen, dan gee dit weer vir jou x kwadraat min 4x plus 4. So dit is wat dit was, is wat daai is. Daai 3 goed is als presies dieselfde. OK. Right. So nou, as ek gaan net om die hier neerskryf, x min 2 kwadraat gelyk aan 4. As ek daarby uitgekom het, onthou my doel van hierdie hele ding is om x te bereken. So as mens x wil bereken, dan moet jy vir x alleen kry. So ons gaan die kwadraat wegkry deur om albei kante die vierkantswortel te vat. Aan die linkerkant gaan die kwadraat weg en aan die regterkant onthou plus en minus 2. En dan kan ek nou net vir x oplos. So x is gelyk aan 2 plus 2 of x is gelyk aan minus 2 plus 2 en daarom het ek 2 antwoorde, 4 of x is gelyk aan 0. Dan het ek my 2 antwoorde. Wie het hom reg gekry? OK. Verstaan julle almal dit? X kwadraat plus 5x gelyk aan 0. Ok, nou die enigste probleem wat nou hier inkom, as jy kyk na die vorige het ons 'n 4 gehad wat my b-waarde was, daai ene daar. So 4 gedeel deur 2 het vir my 'n mooi getalletjie gegee. Maar as ek gaan sê 5 gedeel deur 2, dan gaan ek met 'n breek opeindig. Maar dit is fyn, moenie laat dit jou opstres nie. Jy doen die som net soos wat jy hom sou gedoen het. Alles bly dieselfde. Right, so ek gaan sê x kwadraat plus 5x. Dit wat ek kort is dan die helfte van 5 gekwadreer. Right, so dit gaan so lyk plus 5 op 2 gekwadreer. En ek het gister in die klas gesê jy kan hom so skryf, of jy kan hom gaan uitwerk, want dan is dit net 25 op 4. OK, verstaan almal? OK. Right, so hierdie 3 is nou nog steeds 'n volkomme vierkant. Hy is ene, jy het hom een gemaak. So jy wonder nie daaroor nie, dit is wat hy is. So ek wil hom gaan skryf as 'n hakie met 'n kwadraat. Hoe doen ek dit? Daai in se vierkantswortel, daai in se teken, daai in se vierkantswortel. Nou die lekker as jy hierdie een wat jy plus so gaan skryf, is jy hoef hom nie weer terug uit te werk nie, want die vierkantswortel en die kwadraat kanselleer mekaar uit. So daar staan basically net 5 op 2. Is almal by? OK. En dan daai minus 25 op 4, wat gaan met hom gebeur? Hy gaan aan die ander kant toe gaan.
En dan word hy positief 25 op 4. Dan gaan ek die vierkantswortel aan albei kante vat. En dan het ek x plus 5 op 2 gelyk aan 5 op 2, maar plus en minus. So my twee antwoorde is x gelyk aan 5 op 2 minus 5 op 2 of x is gelyk aan 5 op 2 minus 5 op 2, sorry, minus 5 op 2. Hierdie ene gee vir my 0 en hierdie ene gee vir my minus 5 is minus 10 op 2 en minus 10 op 2 is net 'n antwoord van minus 5. Piet hom reg. Mooi. Skryf hom net so lank bietjie op, ek gaan so C's inskryf. So julle wat hom nou reg gehad het, julle is die ouens wat met breuke kan werk, né? Nee. Easy peasy. Okay, kom ons probeer hierdie enetjie. X kwadraat minus 6x gelyk aan 0. Wie was die gister hier, Meandra? Sê gou-gou vir my, weet jy wat is die getal wat ek daar moet plus? Amper? Wat moet sy nog met die 3 doen, Caitlin? Kwadreer, so wat is die getal? 9, soos plus 9 en minus 9. Daardie driekies is 'n volkome vierkant. So dis daai in se vierkantswortel, daai in se teken, daai in se vierkantswortel, sluit die hakkie kwadraat, minus 9, gaan oor na die ander kant toe, hy is gelyk aan 9. Ek vat die vierkantswortel aan albei kante, so ek het x minus 3 gelyk aan plus minus 3. So my een antwoord is x gelyk aan 3 plus 3, my ander een is x gelyk aan min 3 plus 3. My een antwoord is 6 en my ander antwoord is 0. Sien julle met al 3 van hierdie, was een van jou antwoorde elke keer 0. Het julle dit gesien? Die rede daarvoor is, en jy kan dit maar onthou, dis 'n grafiek wat deur die oorsprong gaan, as hy nie 'n konstante waarde het nie. So, ek gaan nie sê as hy nie 3 terme het nie, as hy nie die konstante term het nie, die C-waarde, dan kan jy weet, jou grafiek, wanneer hy grafiek is, gaan deur die oorsprong. Hy sny so deur. Okay. Kan ek dit doen? Almal x kwadraat minus 6x plus 8 gelyk aan 0. Nou hierdie was meer soos die wat ons in die klas gedoen het met die verlede jaar se ondersoek, né? Nee. So ons gaan sê ek soek 'n getal wat hierdie twee terme 'n volkome vierkant gaan maak. Wat gaan daai getal wees? 9, né? Nee. Soos plus 9. Dan skryf ek uit plus 8 net daar, dit maak nie saak watter een van daai twee jy eers skryf nie. So almal wat nie was, kyk gou of jy verstaan wat gebeur as daar nou 'n derde termpie is. Jy skryf net die minus 9 aan die ander kant van hom. Hierdie 3 is nog steeds 'n volkome vierkant. So dis x, daai in se teken, daai in se wortel, sy die hakkie kwadraat, en dan doen jy daai sommetjie, dis minus 1, maar dan moet hy aan die ander kant toe gaan. Is gelyk aan 1. Dan vat jy die wortel aan albei kante, dan is dit x minus 3 gelyk aan plus en minus 1. So jou eerste antwoord is 1 plus 3, jou ander antwoord is minus 1 plus 3. So x is gelyk aan 4, x is gelyk aan 2.
Hierdie is letterlik 'n faktoriseringssommetjie. So as jy nie vierkantsvoltooiing gebruik het nie, sou jy van die begin af gesê het hakie, faktore van 8 wat vir jou 6 gee as jy hulle plus, is 4 en 2, minus, en dan gee jy 2 antwoorde. Dis daai somme, dis net ons ander metode. Maar onthou, al gaan die ou metode makliker werk met die ene, as ons nie vierkantsvoltooiing kan doen nie, dan kan ons nie 3 terme faktoriseer wat op irrasionale getalle opeindig. OK. Ek vat die minus 3 oor na daai kant toe. In 2 somme. Die eerste een is waar hy 1 is plus 3, die ander een is waar hy minus 1 is plus 3. Weet jy? OK, kom ek doen gou-gou vir julle enetjie wat op 'n irrasionale getal opeindig. Dan kan julle hom net gou saam met my doen. Dis gee van die aktiwiteit. Julle kan almal almal wat internet het wat moontlik kan daai video van gister ook weer deurkyk. Gaan doen dit. Hierdie is 'n baie belangrike deel van die werk. OK. Ons gaan hom net so die vierkantsvoltooiing nie noodwendig so baie gebruik nie, maar hy is die fondasie vir baie goeters wat gaan kom. So dis belangrik dat jy verstaan wat gebeur hierso en hoekom ons dit doen. OK. Kom ons sê nou ek het gister vir die klas ook gesê, sê net maar dit is nou Sondag wat verby is. So jy het nog nooit van vierkantsvoltooiing gehoor nie. En ek vra vir jou om hierdie ding te faktoriseer. Dan sal jy nie kan nie. Want watter faktore van 8 gaan vir jou 3 gee as jy hulle minus? 8 se faktore is 8 en 1, 8 minus 1 is 7, 8 se ander faktore is 4 en 2, 4 minus 2 is 2. So daar is letterlik nie 'n manier wat jy hom kan faktoriseer nie. Het julle almal dit? Daarom het ons nou die nuwe metode wat vierkantsvoltooiing is. Vierkantsvoltooiing maak dat ons 'n irrasionale antwoord kan kry. 'n Irrasionale getal is 'n getal wat desimaal is tot in oneindig. Right. Vierkantsvoltooiing sê ons soek die regte getalletjie. Die spesiale getalletjie wat mens daar moet plus dat dit 'n volkomme vierkant drieterm is. En ons het gister gesien, daai spesiale getalletjie is die helfte van daai een gekwadreer. So dis plus, dit moet altyd plus wees, hoor, plus 3 op 2 kwadraat. Die rede hoekom ek daai ene altyd so skryf, is ek weet in die volgende stap gaan ek sy vierkantswortel vat. Maar daai kant gaan werke kom gewoonlik uit, so dis minus 9 op 4. So ek het net gaan uitwerk, daai is 3 kwadraat is 9, 2 kwadraat is 4. Ek plus dit en ek minus dit, so basically doen ek niks. Right. Hierdie 3 is 'n volkomme vierkant. Daai is 'n vierkantswortel, daai is 'n teken, daai is 'n vierkantswortel, sy die hakie kwadraat. En dan kan jy jou sakrekenaar gebruik om daai stukkie te bereken. Wat is minus 8 minus 9 op 4? Maar 9 op 4 is minus 2 en 'n kwart. So daarom minus 8 minus 2 is minus 10 en 'n kwart. Het jy dit so? Moet ek hom net eers, kom ek skryf hom net eers neer. Minus 10 en 'n kwart gelyk aan 0. En dan kan ek aan die kant skryf x plus 3 op 2. En dan gaan ek nou daai ene oorvat na die ander kant toe. Nou, omdat ek nie van gemengde breuke hou nie, gaan ek hom sommer klaar onegte breuk maak. Deur te sê 10 mal 4 is 40, 40 plus 1 is 41. So verstaan almal hoekom ek dit doen. Ek gaan daai ding net 'n onegte breuk maak en hy gaan oor en hy word positief, so dis 41 op 4. OK. Nou vat ek die wortel aan albei kante, dan kry ek x plus 3 op 2 is gelyk aan, dis plus minus die vierkantswortel van 41 op 4. Nou sê vir my, kan een van daai twee getalle uit die wortel uitklim? Die onderste een kan.
Ek kan 4 se 4, want onthou die wortel en die kwadraat werk mos so met die breek. Jy kan of net die teller of net die noemer of die teller en die noemer kan jy sy vierkantswortel vat en ook so met die kwadraat. So hierdie ding se antwoord is dan eintlik plus minus vierkantswortel 41 op 2. So kan jy sien die 2 is nou nie meer onder die wortel nie. Hy het net uitgeklim want ek het sy wortel geneem. Dis maar net 'n manier van skryf. Dis 'n vereenvoudigde vorm van daai. Jy kan dit op jou sakrekenaar ook gaan tik, hy gaan dit vir jou so gee. OK, nou, kyk gou waar kom ons nou. Hierdie antwoord aan die kant was ons nou plus minus wortel 41 op 2 en dan moet daai plus 3 op 2 na aan die ander kant toe gaan, so hy word minus 3 op 2. Nou hier's vir jy onthou jy wat beteken daai plus minus, nou dit beteken ons twee antwoorde. Een is wortel 41 op 2 minus 3 op 2 en die ander een is minus wortel 41 op 2 minus 3 op 2. OK. Nou as die instruksie en jy sal sien by 4 was dit 4.2, nê? Wat ons gister gedoen het, was die instruksie los jou antwoord in wortelvorm. Dan sou jy hom daar kon gestop het. Want jy kan nie die wortel van 41 bereken nie. Of hulle kan vir jou sê gee jou antwoord afgerond tot 2 desimale plekke. En kom ek wys jou nou wat beteken hierdie antwoord. Ons het wortel 41 op 2 minus 3 op 2. OK, so jy sien ek het dit daar getik. Nou gaan jy sien hy gee hom vir ons in wortelvorm op ons sakrekenaar. Maar nou convert ek hom net. Dit beteken die antwoord as jy hierdie een sou gehakkie het van die eerste ene sou gewees het 1,701562119. So kan jy verstaan hoekom jy hom nie sou kon gedoen het op die hakkie faktorisering manier nie. OK. Dis die een antwoord as jy hom desimaal wou skryf. Maar hierdie waarde en as hy wortelvorm is presies dieselfde waarde. Jy moet dit verstaan. Nou dan kan ek teruggaan op my sakrekenaar, dan werk ek die een uit waar daar 'n minus voor die wortel is. En ek het gister ook in die klas gesê, julle moet mooi verstaan, daar's die verskil tussen negatief, die wortel van 41, en die wortel van negatief 41. Die wortel van negatief 41, so die negatief is onder die wortel, kan jy nie bereken nie. Maar die negatief van wortel 41 is die wortel van 41 se negatiewe waarde. Maak dit sin? Hubert? OK. Hierdie een druk ek nou weer is gelyk en dan kry ek my ander antwoord minus 4,701562119. OK. So dis die desimale antwoord van hom. Alright, nou kom gou by vandag se werk. Taak 5 op bladsy 5. Hy word gerekord. OK. Julle almal verstaan hierdie is standaardvorm. Weet julle wat is standaardvorm, né? Dis is alles is soos wat hy moet wees. Almal staan op hulle regte plekkies, in rye, voor die klas, reg om in te gaan. OK. Nou vra ons, wat gebeur as A groter is as 1? OK, kan kleiner ook wees. Wat gebeur as hy nie gelyk is aan 1 nie? So as hy gelyk is aan 1, dan beteken dit jou som begin x kwadraat. Nou wat sy koëffisiënt het? Wat gaan mens dan doen? En ek sê vir dis soos 'n voorbeeld soos 2x kwadraat plus 4x minus 6 gelyk aan 0. Nou ek weet jy kan 'n 2 gemeenskaplik uithaal in hierdie som. Maar omdat ons 'n makliker ene wil hê, het ek hom so gelos as gaan hom vierkantsvoltooiing doen sonder om die 2 gemeenskaplik uit te haal. OK. Het julle dit? Ons gaan 'n paar van hulle doen, moenie stres nie. Daar's net een triek. Nee, daar's 2 triks. 2 goed wat jy moet onthou. Wanneer jy, en jy moet weet, dis wat jy doen wanneer jy vierkantsvoltooiing doen. As jy vierkantsvoltooiing doen,
dan is dit belangrik dat jy besef, ons werk net met die eerste 2 terme, die 2 terme wat die X het. Dis net hulle wat ons voltooi. Ons werk nie met daai C-woord nie, he's along for the ride. Hy sal homself uitwerk, hy gaan saamloop, maar hy beïnvloed niks wat ons doen nie. Right. So ons gaan eers begin om die A-waarde uit te haal. So haal hom gemeenskaplik uit, sodat dit so lyk. Sien jy, ons haal die A uit, net uit hierdie eerste 2 terme. -6 is buite die hakie. Hier hang hy. Niks gebeur met hom nie. Niks. OK. En dan as jy daai getalletjie uitgehaal het, dan doen jy nou vierkantsvoltooiing met dit wat hier staan. So, wat het ek nodig om daar te staan dat dit 'n volkomme vierkant is? Ek hoor 4 en ek hoor 1. Ek hoor 8. Hoekom sê jy 4, Marisha? Want jou probleem deel 2 is 2 en 2 gekwadreer. Okay, maar onthou ek het nou gesê ons moet met hierdie waardes. Hierso is ons eerste 2 terme. Hubert? Hoe kom jy by 3 uit? Bruce, hoe kom jy by 1 uit? Baie mooi, dis die regte een. OK? Hierso is ons 2 terme waarmee ons vierkantsvoltooiing gaan doen. Hoe doen ons vierkantsvoltooiing? Die helfte van daai ene, 2 gedeeld deur 2 is 1, gekwadreer is 1. Maak julle almal, sien julle almal dit, maak dit vir julle almal sin? Hubert? Is ons seker is die 3 nie? OK. Right, nou ek gaan hom net gou daar breek, dan wil ek gou vir jou ietsie wys. Ek gaan presies daai selfde som, jy hoef niks aantekeninge te maak nie. Ek wil net vir jou wys vir as daar iemand is wat dalk onseker is. So wat ons het is 2 buite die hakie x² plus 2x plus 1 minus 6 gelyk aan 0. Dis wat ons het tot en met daar. Bly stil. Nou onthou jy ek het jou nou nog die hele tyd geleer. Nadat jy plus 1, gaan jy ook met minus 1. Nadat jy die plus 9 bysit, gaan jy met minus 9 bysit. Nadat jy die plus whatever bysit, gaan jy minus whatever moet bysit. So nadat ek geplus 1 het, sal ek ook met minus 1 binne in die hakie. Maar kom ek wys jou nou gou 'n triek. Toe ons gehad het 2x² plus 4x. Onthou jy toe ons die 2 nou gemeenskaplik uitgehaal het. Wat het ons gedoen dat daai net x² word en daai 'n 2x word? Hoekom het dit nie 10 geword of 4 geword toe ons die 2 uitgehaal het nie? Wat doen jy as jy die 2 uithaal? Jy deel met hom, né? Nee? Right. So vir die kindertjies wat moet deel wees van hierdie groepie. As jy in die groepie wil wees, moet jy deel met 2. So wat dink jy gaan gebeur as daai maatjie nie meer in die groepie wil wees nie en hy wil uit die hakie uitklim? Jy gaan moet maal met 2. OK, ek geveery, ek kan nie. Right. So as minus 1 nou uit die hakie uit moet klim. En dis sy eerste triek. Nee, sy tweede triek. Die eerste triek was dat jy dan net uithaal die eerste 2 uit. Vir hom om uit die hakie uit te klim, kan ons hom nie, ons kon nie net gaan skryf het x² plus 2x plus 1 en dan net aan hierdie kant 'n minus 1 gaan skryf het nie. Want hy moet uitklim, so met ander woorde, hy moet maal met 2 om uit die hakie uit te kom. Maak dit sin vir julle? As hier 4 gestaan het, so jy gesê het minus 1 maal 4. As hier net 'n minus gestaan het, so jy gesê het minus 1 maal minus, dan word hy plus 1 aan daai kant. Whatever hierso staan, as jy uit die hakie uit wil klim, moet jy maal met hom. As jy in die hakie wil gaan, moet jy deel met hom.
Uit die hakkie wil klim, maal jy met hom. So sal dit dan nou vir jou sin maak, dat ek sê, ek plus met 1 hierso, maar ek minus met 2 daarso. Want kyk gou hierso, ek wil jou net gou vinnig wys en bewys dat ek reg is. As ek daai ding uitwerk, het ek eintlik 2x² plus 4x plus 2 minus 2 minus 6 gelyk aan 0. En die twee goed wat ek ingesit het, is daai twee. En daarom is dit belangrik dat jy moet maal met die koëffisiënt. OK. Dan kan dit. Alright. So, wat ons hierso sê, vul die oop spasies met die volgende. Die eerste spasie daarso is die waarde wat nodig is dat dit binne die hakkie 'n volkome vierkant is. Dit het ons gesê is 1. Right? Die tweede een, dieselfde waarde as die eerste, vermenigvuldig met die koëffisiënt in die tweede geval. OK, maar dieselfde as die eerste een met 'n minus. Right, sit hom maar net daarby. So dieselfde as daai ene, dis dan 1, maar maal met 2, so dis 2. Dan sê ons, dan is dit nou presies dieselfde. Al die snaaksigheid is nou verby. Neem die vereenvoudigde konstante waarde buite die hakkie na die regterkant. So wat is daai konstante waarde dan nou is? Minus 8. So hy gaan oor aan die ander kant toe. En dan word hy 8. Faktoriseer die perfekte vierkant in die hakkie na die vorm A plus B. So hierdie twee vooraan hang net daar. Ek vat daai een se vierkantswortel, daai een se teken, daai een se vierkantswortel. Volgende stap. So hier is nou een stapie in voordat ons na die vierkantswortel aan albei kante kan vat, is ons moet eers gaan daai 2 gaan deel aan albei kante. OK. So ek deel met 2 en ek deel met 2, dan het ek x plus 1 gelyk aan 4. En nou kan ek wortel aan albei kante, is x plus 1 gelyk aan plus minus 2. En dan kan ek hom oplos. X is gelyk aan 2 minus 1 of x is gelyk aan minus 2 minus 1. So die eerste een se antwoord is 1 en die tweede een se antwoord is minus 3. Ons gaan nog 'n voorbeeld doen, so moenie worry nie. Die twee goed wat jy moet onthou. Ons haal daai A net uit die eerste twee terme uit. Tweede ding wat jy moet onthou, wanneer daai ding wat jy bysit wil aftrek en hy moet uit die hakkie uitkom, moet hy maal met die getal vooraan. Die res is presies dieselfde, stem jy saam? OK, so kom ons kom gou by 5.1. Yes. Dankie, Jenny. Right. En al wat hierdie goed moeilik maak is dat ons hier en daar met willebreuke kan begin werk. OK. So jy moet nou net kop hou. Right. Eerste stap sê ons moet daai ding in standaardvorm kry. Heel eerste. Sien julle, hy is nie in standaardvorm nie. So eers gaan ek skryf 3x² minus 24x plus 11 is gelyk aan 0. OK, dan het ons gesê ons haal hierdie koëffisiënt net uit die eerste twee terme uit. So net uit hierdie twee uit gaan ons die 3 gemeenskaplik uithaal. Al was daai 'n getal wat nie kan deel deur 3 nie, jy haal vir hom uit. OK. Dan staan daar x² minus 8x
Ek gaan my hakkie net daarso los en die plus 11 hierso skryf. Onthou, daai C-waarde, hy's net, he's just along for the ride, hy doen niks nie. Binne in die hakkie wil ek nou 'n volkome vierkant hê. Steek vir my hande op, wat is die spesiale getalletjie wat ek daarso moet plus? Esmerie. Baie mooi, hoe weet jy dis 16? 8 gedeel deur 2 is 4, 4 gekwadreer is 16, was dit wat jy ook wou gesê het, JT? Baie mooi. Ok, nou moet ek, onthou, hierdie ding is nou nie in balans nie, ek het nou 'n random 16 gaan plus. Maar stem nie sommer, ek het eintlik meer as 16 gaan plus. Want ek het 3 maal 16 gaan plus. Wat is 3 maal 16? Hoeveel? 48, ja. 3 maal 10 is 30, 3 maal 6 is 18, dit gee vir jou 48. So, stem jy dit saam met dat ek dan 48 moet gaan minus aan die buitekant van die hakkie. JT, 3 maal 16 is 48. So hier staan plus 16 en minus 16 eintlik. Vir minus 16 om uit te klim, maal jy. Raai goeders om in die hakkie te gaan, deel jy, so om uit te klim, maal jy. Reg, so hierdie is nou 'n volkome vierkantjie. Daai een se vierkantswortel, daai een se teken, daai een se vierkantswortel, sy die hakkie kwadraat. Wat is 11 minus 48? Minus 37 kan ek hom sommer oorvat ook. Dan word hy plus 37. Right, nou voordat ek die wortel aan albei kante kan gaan vat, moet ek net eers deel, nê? Nee. So ek het x minus 4 kwadraat is gelyk aan 37 op 3. Dit maak nie saak nie, dit is net 'n breek. Moenie dat hy jou confuse nie. En nou vat ek die wortel aan albei kante. X min 4 is gelyk aan plus minus die wortel van 37 op 3. Is enigeen van hulle, kan ek een van hulle se wortel neem, 37 of 3 sinne? Nee, daar is niks in daai goedjies nie. En dan is x gelyk aan plus minus wortel 37 op 3 plus 4, want daai 4 gaan oor en uit plus. Nou julle almal weet, daai beteken eintlik ons twee antwoorde. Die een antwoord is wortel 37 op 3, se antwoord plus 4. Die ander een is minus wortel 37 op 3, se antwoord plus 4. As hulle vir jou sê jy kan hom in wortelvorm los, dan los jy hom so. As hulle vir jou sê jy moet hom afrond tot 2 desimaal, dan gaan jy net daai antwoord op jou sakrekenaar moet gaan druk. 2 aparte somme. Nee? As hulle niks vir jou sê nie, dan mag jy kies. OK. Is dit erg moeilik? Nie te erg nie. Right. Kom ons doen gou-gou 5.2 saam. Minus 3x kwadraat plus 6x plus 12 gelyk aan 0. OK, ek dink ek gaan vir julle 'n kansie gee om hom te doen. Right. Onthou, wanneer jy daai ding uithaal, net uit die eerstes.
dit my nou eers laat weet daar is kouse. As jy dalk al seuns sien, ek weet nou nie en ek wil kom wie sou herken nie. Sal jy net vir hom sê, hy moet van kouse sal kry by die klerebank. Dankie. Jy hom reg gekry? Kom ek wys jou so stap vir stap. Kyk, die minus 3 net uit daardie 2 uitgehaal, my plus 12 is net 'n lang voordraai. So wat oorgebly het binne in die hakkie is dan x kwadraat minus 2x, want daar is die ander minus, nee, ek het hom uitgehaal, daarom het hy minus geword. So die helfte van 2 is 1, 1 gekwadreer is 1, so ek plus hom, dan moet ek hom minus ook, maar vir daai ene wat ek moet minus, om uit te klim, maal hy met 3, minus 3, so minus 1 maal minus 3 is plus 3. Kyk die, waai die vrou. Sê gou-gou weer, ek kan nie mooi hoor wat jy sê nie. Kyk gou-gou hier binne-in. Ek het nou geplus met 1, né? Nee? So ek doen dieselfde weer, laat ek niks eintlik gedoen het nie. Maar hierdie minus 1 is nie deel van hierdie volkome vierkant partytjie nie. Ek wil nie hê hy moet hier wees nie. Ek wil hê hy moet daar wees. Maar vir hom om uit die hakkie uit te kom, moet hy maal met wat uitgehaal is. OK. So as jy so daaraan dink, dit wat ek eintlik bygetel het was minus 3, né? Nee, kyk gou. Minus 3 maal 1 is minus 3. So daar is ons die plus 3 om hom gelyk aan mekaar te hou. Daar is die volgende stapie. Is daar iemand wat agtergekom het dat ons dalk miskien moontlik 'n probleem kan kry? As daai plus 15 daar is en hy gaan oor, dan is dit minus 15, né? Nee? En as mens die vierkantswortel sou vat van 'n minus, dan sou jy math error gehad het, né? Nee? Dit beteken hierdie grafiek het nie wortels nie. Maar gelukkig het dit nog nie gebeur nie, want ek moet onthou om die minus 3 te deel aan albei kante. En dan word daai minus weer 'n plus aan daai kant. Dan eindig ek op met x minus 1 in hakkies kwadraat gelyk aan 5.
vat die wortel aan albei kante, plus minus wortel 5. So my antwoord is x gelyk aan plus minus wortel 5 plus 1. As jy hom in wortelvorm los. Wie het hom reg gekry? Mooi julle. Dis 'n harde werksom. Kyk, daar's baie plekkies en geleenthede waar jy fout kan maak. Maar jy moet net kop hou. Doen net dieselfde goed wat jy moet doen. Volg net die stappe. Moenie snaakse goed doen as daar snaakse goed is nie. Doen wat jy moet doen. Gaan ons die laaste enetjie saam doen. Dan kan jy die huiswerk doen. Right, eerste stap. Kom ons kry hom net gou-gou in standaard vorm. Minus x kwadraat plus 5x plus 6 gelyk aan 0. Ok, ek haal die minus gemeenskaplik uit. Dan is dit x kwadraat minus 5x. Sy die hakie plus 6 is just along for the ride. Ok. Minus 5 gehalveer gekwadreer. Gaan wees 5 op 2 kwadraat. Ok. Stem jy dit saam met dis soos 25 op 4. So hierso staan nou nog eintlik minus 25 op 4. Wat ek plus hom eers en dan minus ek hom. So vir daai minus 25 op 4 om uit te gaan. Wat gaan hy wees aan die buitekant? Plus, want sien jy, as jy daai minus sou inmaal, dan gaan daai weer minus wees. So daar moet daai in 'n plus wees. So hy gaan uitgaan, so hy's eintlik plus 25 op 4. So moenie laat dit jou confuse dat dit voel jy plus om 2 keer nie. Onthou hierdie ene wat hier geplus word, daai ene moet nog maal met die minus vooraan. OK. So wat jy doen is reg, hy's nou gelyk. Right, die minus is hier, hierdie 3 is volkome vierkant, dis x minus 5 op 2 sy die hakie kwadraat. En aan hierdie kant het ek dan 6 plus 25 op 4. Nou 25 op 4 is 6 en 'n kwart. Nee. Glo my. Ek hoop ek glo myself. Right, 6 plus 6 en 'n kwart is dan 12 en 'n kwart. Maar ek vat hom aan die ander kant toe. So dis minus 12 en 'n kwart. Ok, dan gaan ek moet deel met 'n minus aan albei kante. En ek gaan daai ding sommer klaar in 'n onegte breek skryf. Ons hou nie van sulke gemengde getalle nie. So wat's 12 maal 4? Is 48 plus 1 is 49. So ek het 49 op 4 aan daai kant. Wat nou is julle van 49 op 4? Dit is volkome vierkante, né? Right, nou vat ek die vierkantswortel aan albei kant, dan het ek x minus 5 op 2 is gelyk aan plus en minus 7 op 2. Ek kan my twee antwoorde bereken. Dis 7 op 2 plus 5 op 2 en x is gelyk aan minus 7 op 2 plus 5 op 2. So hierdie antwoord gee dan vir my 12 op 2 wat 6 is. Hierdie antwoord gee vir my minus 2 op 2 wat minus 1 is. Is julle almal seker julle verstaan daai? OK. Op bladsy 29. Bladsy 29, doen jy vir my oefening 5.
Die hele oefening. So party van hulle het 'n koëffisiënt, party van hulle het nie 'n koëffisiënt nie. Net seker maak ek is by die regte een, hè. O, nee, ekskuus, net nommer 1. Net nommer 1 van oefening 5.